Wat gaan jy vandag doen om jou lewe te verander? Want jy sien, as jy nie iets vandag doen om jou lewe te verander en jou lewe in 'n nuwe rigting in te stoot nie, raai wat? Jou lewe gaan dieselfde bly. En dan is dit baie maklik om die volgende 5 jaar te predict, want die volgende 5 jaar van jou lewe gaan presies dieselfde wees as die vorige 5 jaar van jou lewe, tensy jy 'n massive change maak in jou lewe vandag. Jy sien, as jy 'n beter toekoms soek, as jy jou lewe wil verander, as jy 'n nuwe toekoms soek, as jy jou lewe in 'n nuwe rigting in wil stoot, dan moet jy vandag 'n massive verandering maak in jou lewe. Of maak 'n klein verandering. Of moenie 'n verandering maak nie. Die keuse is joune en jy moet daardie keuse maak vandag. Jy sien, die verlede is klaar verby en baie van ons het goeders in ons verlede wat ons terughou om vandag daardie verandering te maak. Maar laat dit gaan. Jy kan niks meer daaraan doen. Jy kan nie teruggaan nie. Jy kan nie dit verander. Die toekoms is onseker en baie van ons is onseker oor die toekoms en dit hou ons terug om vandag 'n verandering te neem, om vandag aksie te neem. Maar laat dit gaan. Daar word mense miljoene rande betaal wat in hoë geboue in Sandton werk, wat nog steeds probeer om die toekoms te voorspel op die JC en Forex en crypto en hulle kry dit nog steeds verkeerd. Maar in die oomblik van nou het jy die krag om verandering te maak. In die oomblik van nou kan jy enigiets doen om jou lewe in 'n nuwe rigting in te stoot. Is dit nie lekker om te weet dat jy jou hele lewe kan verander? Enige oomblik wanneer jy besluit om dit te doen.